Goeiedag. Psalm 84 vers 6 tot 8. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in U is, in wie se hart die gebaande weë is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Die Here het dit so beskik dat ons krag nie sal afneem nie, maar altyd sal toeneem. Dit is vir ons 'n groot bemoediging, want die stryd is swaar, die vyand is baie, die pad is rie, die werk is veel, die probleme is moeilik. Ons het dus baie krag nodig. Dit is presies wat hier aan ons beloof word. Meer krag, toenemende krag. Hulle gaan van krag tot krag. As ons 'n oorwinning behaal, hoef ons nie te vrees dat ons die volgende stryd sal verloor nie. Na ons dag sal ons krag wees. Die nodige krag vir elke stryd sal altyd daar wees. Ja, ons krag sal steeds meer wees. Ons moet nooit een oomblik dink dat ons in eie krag hoef te stry nie. Ons stry in die krag van ons Vader, in die krag van ons Here Jesus, in die krag van die Heilige Gees. Die apostel Paulus het hierdie verklaring gedoen: Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Die Here Jesus het gesê dat wanneer die Heilige Gees oor sy gelowiges kom, hulle krag sal ontvang. Ons kan niks doen uit onsself nie. Ons is in eie krag tot niks in staat nie. Om in eie krag te stry beteken ons mors ons tyd, want ons sal niks bereik nie. Daarom moet ons gebruik maak van die krag van die Here. Sy krag is onuitputlik. Dit kan nie verminder nie, en daarom sal ons krag ook nie verminder nie. Daarom gaan ons van krag tot krag en so van oorwinning tot oorwinning. Toe Dawid die reus Goliat tegemoet gegaan het in die stryd, het hy tot hom geroep toe hulle mekaar nader: Ek kom tot jou in die naam van die Here, en in die krag van God het hy met een klippie die reus neergevel. Om aan daardie vermeerde krag deelagtig te wees, moet ons naby aan God bly en in gedurende gemeenskap met hom verkeer. Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Onse Vader wat in die hemel is, dankie Here dat ons elke dag in u skaduwee kan wandel. Seën ons in hierdie dag, Here, en gee ons krag om die vyand te kan weerstaan. Here, seën elke luisteraar in Jesus naam. Amen.